Goeiemôre Graad 11s. Les 7 vir geskiedenis. Ons gaan vandag aan met 'n nuwe onderwerp: nasionalisme. Nou, hierdie eenheid bestaan uit 3 verskillende dele. Dit bestaan uit nasionalisme in Suid-Afrika, nasionalisme in die Midde-Ooste en nasionalisme in Afrika. Nou kom ons gaan kyk net eers heel eerstens na wat is nasionalisme. Nou hier het ek vir jou 'n uh, term Nasionalisme is 'n politieke, sosiale en ekonomiese stelsel wat gekenmerk word deur die belange van 'n spesifieke nasie te bevorder. Veral met die doel om selfbestuur of volle soewereiniteit oor die groep se tuislande te verkry. Die politieke ideologie hou dus in dat 'n nasie self moet regeer, vry van ongewenste buite-inmenging en is gekoppel aan die konsep van selfbeskikking. Dit kan ook wees nasionalisme is gefokus op die ontwikkeling en instandhouding van 'n nasionale identiteit gebaseer op gedeelde eienskappe soos kultuur, taal, ras, godsdiens politiese doelwitte of 'n geloof in 'n gemeenskaplike afkoms. Nou as jy nou dink aan Suid-Afrika, dan kan jy sekere groepe, sekere etnisiese groepe van mekaar skei. En as ons dan nou gaan spesifiek kyk na die blanke Suid-Afrikaanse mense in Suid-Afrika, het hulle verskeie kulturele taal godsdiens en politieke doelwitte. Maar in die vroeë 1940s, laat 1930s was daar 'n groep in Suid-Afrika gewees wat 'n ander siening gehad het of 'n ander doelwit gehad het vir hoe Afrikaner mense moet leef. En dit is waarna ons gaan kyk tydens Afrikaner nasionalisme. Nou, wat is moderne nasionalisme? Dis 'n gevoel van behoort aan 'n nasie wat lei tot lojaliteit teenoor daardie nasie. Nou elke nasie het 'n definieerbare identiteit waarvolgens hulle hulle self kan klassifiseer. Dit is waarom dit ook so moeilik is in Suid-Afrika vandag om 'n spesifieke nasie of 'n definisie aan 'n spesifieke nasie te koppel. Want daar word van Suid-Afrika gepraat as die reënboognasie omdat daar soveel verskillende kulture en rasse en mense is in Suid-Afrika, 'n mengelmoes van tale wat bymekaar gegooi word en wat ons binne in Suid-Afrika kry. Moderne nasionalisme het ook 'n gevoel van eenheid En nasionalisme ontstaan in 'n geopolitiese omgewing of staat. Geopolitiese wat verwys na die woord geograafiese of geografie. Met ander woorde dan nou in Suid-Afrika. Nou eersens, kom ons gaan kyk net bietjie na die geskiedenis van hoe het nasionalisme ontstaan? Nou oorspronklik was gemeenskappe hoofsaaklik feodaal van aard voordat nasionalisme begin ontwikkel het jy sal onthou feodaal kom uit jou graad 10 werk uit feodaal uh, wat 'n stelsel voorstel waar daar 'n koning is en dan verskillende klasse onder hierdie koning of onder hierdie monarg of monargie gewone mense was onderdane van 'n koning wat deur 'n goddelike plan regeer het soos koning koning Lodewyk die 16ste wat gesê het hy is deur God geplaas om te regeer. Dan was daar ook die kerke gewees wat invloedryke instellings was en hulle het die gesag gehad van die bloedlyne, prinses, konings, hoofde en so voort. En hulle het hier hierdie bloedlyne bevestig en versterk. Nou hierdie idee van regeer is vir duisende jare volgehou. Van nog voor die geboorte van Christus af het ons te doen gehad met konings en hulle afstammelinge wat na hulle regeer het. Nou die nuwe idee dit begin ontwikkel in Wes-Europa gedurende die 1700s en 1800s. Jy sal onthou dat die Franse revolusie plaasgevind het in 1789. Nou nuwe maatskaplike klasse het begin om die gesag van die ou feodale rykke of koninkryke uit te daag. Filosofe, soos byvoorbeeld Jean-Jacques Rousseau in Frankryk, het die Franse mense bewus gemaak van die gedagtes soos die wil van die meerderheid wat sy oorsprong gekry het uit die Amerikaanse vryheidsoorlog waar die soldate teruggekeer het na Frankryk toe met hierdie doel van Ons wil vry wees, ons wil ons eie wees. Nou die doel verkryn nasionale soewereiniteit van die mense eerder as die aanvaarding van die absolute heerskappy van die Franse konings. Dit was dan nou die doel gewees van hierdie nuwe maatskaplike klasse. Nou as ons dan nou gaan kyk na die opkoms van Afrikaner nasionalisme, hoe het Afrikaner nasionalisme ontstaan? Nou dit kan nagespoor word of die oorsprong hiervan kom so ver terug as die Groot Trek. Die Groot Trek wat plaasgevind het in 1838. Nou die beweging van Hollandsprekende koloniste hoofsaaklik uit die Kaap na die binneland van Suid-Afrika of Suider-Afrika op daardie stadium Dit was nou die groot trek geweest. Hulle was op soek na grond waar hulle hulle eie tuisland wou skep en onafhanklik van die Britse heerskappy wou gewees het. En die groot trek het die vasberadenheid vastbera en die moed van die boere begin simboliseer. Hierdie hinkering van hulle na 'n onafhanklikheid en 'n vryheid. Nou dis een van die eerste stappe van nasionalisme. Hierdie wil van die mense om op hulle eie te wees, om onafhanklik te wees om 'n gevoel van gesamentlikheid tussen hulle eie mense te hê. So ook dan nou net na dit, die Boere Republieke, die Transvaal en die Oranje Vrystaat, die groot trek het gehelp om die Boere Republieke in die 19e eeu tot stand te bring en die boere het hulle self gedefinieer teen die Britte en die Afrikane, die Afrikane wat dan nou verwys na die swart mense in Suider-Afrika. Nou dit het aanleiding gegee tot die idee dat die Afrikaners 'n uitverkore volk was. Hulle het weggetrek uit die Kaap, hulle het hulle eie kolonies of hulle eie republieke begin en hulle het die idee begin kweek dat hulle die uitverkorene volk was, diés wat weggetrek het. Nou hierdie idee dat die Afrikaners 'n uitverkore volk was is aangemoedig deur die Afrikanerbond wat die in die laat 1800s tot en met 1910 'n groot rol gespeel het. Was ook die anti-Britse sentimente. Hulle het sterk onder Afrikaners 'n gevoel gehad van weer die Anglo-Boereoorlog of die Suid-Afrikaanse oorlog dat die Britte die vyand was en daar was 'n beho behoefte om hulle self as 'n groep apart te hou van die Engelse en van swart mense. Nou hierdie gevoel het gelei tot 'n tweeledige Afrikaner nasionalisme. Aan die een kant was dit 'n eng Afrikaner nasionalisme wat ander groepe wou uitsluit. Hulle was met ander woorde meer radikaal geweest en aan die ander helfte was daar 'n gematigde nasionalisme wat oop was vir samewerking met ander groepe. Nou die eerste voorstander van hierdie Afrikaner nasionalisme, Stefanus de Tooy. Hy was 'n predikant gewees aan die Nederduits Gereformeerde Kerk of meer bekend as die NG Kerk. En hy het 'n leidende rol gespeel in die stigting van die Genootskap van Regte Afrikaners of die GRA. Dit het plaas gevind in die Pérel op 14 Augustus 1875. Dit die eerste Afrikaans-talige koerant, die Afrikaanse Patriot, is ook tydens hierdie uh opening gepubliseer. Dit is wyd gelees deur mense en dit was 'n kragtige middel tot die bevordering van die Afrikaanse taal en Afrikaner nasionalisme. Afrikaner besighede is hierin ge gepubliseer of ge, geadverteer. Mense het Afrikaanse stories gelees, Afrikaanse volkslegendes. Daar is Afrikaanse ehm um, ontwikkelinge en Afrikaanse kompetisies ingeloods en dit het dus 'n groot rol gespeel in hierdie Afrikaner nasionalisme wat tot stand gekom het. Nou Stefanus de Tooy het ook die idee bevorder dat Afrikaners 'n bepaalde nasionaliteit met 'n vaderland, dit is nou Suid-Afrika en 'n eie taal het. Uh die Afrikaner volk of nasie se roeping was om Suid-Afrika te regeer volgens Stefanus de Tooy. En sy belangrikste sukses in die bevordering van Afrikanernasionalisme was die stigting van die Afrikanerbond in 1880 en dit hierdie Afrikanerbond het 'n prominente rol gespeel in die Suid-Afrikaanse politiek. En dit word gereken dat baie van die eerste eerste ministers van Suid-Afrika, die eerste presidente dan eintlik van Suid-Afrika, almal deel was van hierdie Afrikanerbond. Hiersoort ek vir jou 'n prentjie ingesit van die bekendstes van hulle. Ek weet nie of jy hulle gesigte kan herken nie, maar daar aan die regterkant het ons vir HF verwoerd en die ander 3 gesigte wil ek hê jy moet vir my gaan navors. Jy sal hulle kry tussen die eerste leiers van Suid-Afrika. Die persoon heel links se so voorletters is JBM. Nou De tweese idee van Afrikaners sou lei tot 'n politieke skering tussen die eng en die gematigde Afrikanernasionaliste. En dit is ook hier waar Afrikanernasionalisme eintlik danou grootliks tot stand gekom het. Die skering tussen die eng en gematigde Afrikanernasionaliste het in 1934 plaasgevind toe 'n groep eng Afrikanernasionaliste onder leiding van dokter DF Malan en 19 Afrikaner LPs weggebreek het van die gematigde Afrikaner leiers Barry Hertzog en Jan Smuts af en hulle het dan saamgesmelt in 'n enkele verenigde party vir 'n breër wit regering of alliansie begin. Nou hierdie party het bekend gestaan as as die GNP of die Gesuiwerde Nasionale Party En dit is dan nou deur D.F. Malan en sy wegbreekgroep gestig. Dit het nie die ondersteuning van alle Afrikaners gehad nie. Slegs 'n paar het die party se visie van 'n suiwer Afrikaner volk aanvaar. Dit het die eenheid van alle Afrikaanssprekende wit mense of die volk teen vreemde elemente beklemtoon. Nou hierdie vreemde elemente was dan nou swart mense, Jode, Engelssprekende mense en dan grootendeels Suid-Afrikaanse Engelssprekende mense omdat dit Afrikaner nasionaliste binne in Suid-Afrika was. Hierdie gesuiwerde Nasionale Party het dan genoeg ondersteuning gemobiliseer en die meerderheid van Afrikaanssprekende wat die meerderheid van Afrikaanssprekende mense was en hulle het die verkiesing in 1948 gewen en die Nasionale Party het dan ook aangegaan om Suid-Afrika te regeer tot en met 1948. Nou, hoe het hulle dit gedoen? Dit het nie net oornag gebeur dat die Nasionale Party of die Gesywerde Nasionale Party die meerderheid stemme in Suid-Afrika verwerf het nie. Die Gesywerde Nasionale Party het verskillende ekonomiese, kulturele en sosiale strukture gebruik om 'n Afrikaner nasionalisme daar te stel. Nou vir jou huiswerk wil ek hê jy moet bietjie gaan navorsing doen en dan moet jy vir my 'n lys maak van die verskillende ekonomiese, kulturele en sosiale strukture wat deur die Geseywerde Nasionale Party gebruik is om 'n Afrikaner nasionalisme daar te stel. Net anderswoorde, wat se ekonomiese, kulturele en, en sosiale dinge het hulle gebruik om die mense te kry om deel te word van hierdie Afrikaner nasionalisme, hierdie gevoel van deel wees, hierdie gevoel van samesyn, hierdie gevoel van ons is Suid-Afrika en dit is hoe ons vorentoe gaan. Dit is dan jou huiswerk en ook alver vandag gaan in vrede graag 11.